Die slag van Suna 2015 het nie net die staatsrede ontwrig nie, maar ook een paar nieuwe reels die lig laat sien wat van deze week waarschijnlijk in actie gesien sal word wanneer president Zuma achter die podium inskuif. Binnen hierdie reels wat verlede jaar deurgevoer is, is reel 14GA van belang vir landburgers wat wonder hoe speaker Baleka Mbete orde sal kan handhaaf te midde van rooi hemde, wit hemde, blauw hemde wat rooi sien. Julius Malema het reeds gewaarsku, Nene is die nuwe inkantla. A country loses billions, the ANC does nothing. So, hoewel die oe aanvankelijk op Zuma en die speaker gerig sal wees, sal die EFF banke fijn dopgehou word vir 'n punt van orde oor die skuif van minister Nhlanhla Nene en die finansies minister pos. Die punt is, ingevolge die reels is punte van orde nie toelaatbaar by 'n sitting soos die staatsrede nie. En dit is waar 'n minder bekende naam in die prentjie kom. Regina Mohlomi is die parlementêre stafdraer. Die ouma, oorspronkelijk van Gauteng, is die eerste vrou in die posisie en werk al sedert 1996 in die parlement. Volgens die nuwe wethemp-reëls rus die onus by haar om parlementslede wat weier om die saal te verlaat, te laat verwyder deur die wethemde wat deel vorm van die parlementêre beskermingsdiens. Volgens punt 5 mag redelike mag gebruik word om weerstand te oorkom. Hoewel meeste hiervan reeds verlede jaar gebeur het, was die reëls rondom sulke gedrag nog vaag en onbekende terrein. Die slag is het duidelik. En die pad na die deur is oopgekap vir die wat buite orde gereël word en onsself sou teesit. Then we are coming in. How we come in, don't worry. There's going to be coming inside. We zoom in there.